Kan ek vir jou 'n gebed doen vandag? Ons Hemelse Vader, ek bid dat daar nou rus sal kom. Ek verklaar 'n innerlike rus oor jou in Jesus naam. Ek bid dat daar nou 'n bonatuurlike rus in jou situasie sal inkom, dat jy sal rustig raak en sal weet dat die Here is besig om 'n bonatuurlike antwoord vir jou te gee. Filippense 4 vers 7 sê, en die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Dit is God se woord vandag vir jou. God se woord is, hy bring jou in sy rus in en hy beskerm jou en hy bewaar jou vandag. Jy is syne vandag. Daar kom 'n bonatuurlike rus nou oor jou. Ek vra dit in Jesus naam. Jy is dalk moeg. Jy is dalk in moeilike omstandighede. Jy is dalk besig om te beweeg en jy is dalk uitgeput want jy sit soveel effort in hierdie situasie en jy doen jou beste. Ek wil vandag vir jou sê, God bring vir jou rus. Hy bring vir jou bonatuurlike rus en hy bring vir jou oorwinning wat elke oomblik in jou are gaan pomp. Jy gaan dit ervaar vandag. Jy gaan sien hoe bring die Here vir jou kalmte. Hoe bring die Here vir jou oorwinning? 'n Vrede en 'n bewustheid dat God se antwoord gaan seëvier. Dis wat vandag vir jou gaan gebeur. Ek wil vir jou sê, jou rus wat die Here vir jou bring, is baie sterker as enige spanning, enige depressie, enige siekte en enige pyn. God se rus bring 'n oorwinning op hierdie oomblik. God se vrede maak jou hart vol vandag. Dit vul jou gedagtes. Dit rig jou voetstappe, want die Here doen dit vandag vir jou. Rus is jou wapen teen al die bekommernis wat daar staan vandag. Mag die rus vandag soos 'n anker wees wat in jou boot afgegooi is en maak nie saak hoe die strome en hoe die storms en die winde waai nie. Jy's vasgehou in die rus en die vrede van die Here. Vader, in Jesus naam dank ek U dat daar nou rus kom. Ek bid vir jou vir bonatuurlike rus. Ek bid vir jou vir oorwinning, want die Here is met jou. Geseënde van die Here, mag ek dit sê, die kop en nie die stert nie. Jy's meer as 'n wenner. Jy parkeer in God se teenwoordigheid in Jesus se naam. Amen. En God bless jou.